Suid-Afrika se metrorade vaar maar bra sleg vergeleke met die wat in 25 ander lande op 'n soortgelyke skaal gemeet is. Inwoners moes punte gee vir onder meer dienslewering en hulle vertroue in die raad. Die moederstad het die beste gevaar met 72%, so wat 10 persentasiepunte hoër as die gemiddeld. Volgens die Suid-Afrikaanse Indeks van Verbruikerstevredenheid of SACSI sê Kaapenaars hulle metroraad doen die basiese dinge reg. Dan die ander ding is netheid. Dit is skoon, daar's nie papier en daar's nie rommelstrooi nie. So hulle sorg dat die stad mooi bly en netjies bly. Ons stuur die persvrystelling aan al die pers kantore van die verskillende metros. Dit is iets wat ironies, verlede jaar het van die wenners ons gekontak, maar die verloders het tot nou toe nie gekontak nie. Die metrorade wat hulle inwoners die meeste grief, sluit in Nelson Mandela Bay en Mangaung met sowat 51% tevredenheid. Buffalo City, oftewel Oos-London se metroraad, is die grootste verloorder en kon net 47% kry. Die metrorade van Johannesburg en Tshwane presteer gemiddeld. Schroeder glo 'n goeie burgemeester is deurslaggewend en hy maan teen ambisieuse beloftes kort voor 2016 se munisipale verkiesing. Probeer eerder realisties wees, spreek die goed aan wat werklike probleme is en maak dit reg. Die studie is onafhanklik gedoen en Metrorade hoef nie daarop te reageer nie. Daniela van Heerden, Enies, Johannesburg.